die rechtstreekse gesprek van Marula Media. Raskwotas, rasreëls, watter ras pas by watter werk, watter provinsie en in watter sektor, dis waar ons vandag gesels. Die minister van Arbeid en Diensneming het regulasies ingevolge die wysigingswet op gelyke indiensneming in die Staatskoerant afgekondig. Dit stel sektorale teikens op grond van ras wat binnen 5 jaar behaal moet word. Saam met my om te verduidelik precies hoekom mense moet kennis neem van hierdie teikens is Connie Mulder, hoof van die Solidariteit Navorsingsinstituut. Welkom Connie, dankie. Ook saam met ons is Gerard Papenfoes, hoof van die werkgeversvereniging NIASA. Gerard, welkom, baie dankie vir die inset ons verbeelde. Ja, baie welkom, dankie. Gesels gerus om vraag laat weet ons kyk of ons kundiges dit kan beantwoord. Julle is immers die kenners op die gebied. Connie, julle het vanoggend die bevindinge van julle impakstudie tydens werkswinkel bekend gemaak. Daar was klomp organisasies, politieke partye by mekaar. Wat het hierdie werkswinkel behels en wie is almal betrokke? Ja, dankie Christel. Ek dink ons het vanoggend 'n werkswinkel gehad wat is amper 28 verskillende organisasies en dit is allemaal van politieke partye, vakbonde tot meningsvormers, die Vrymarkstichting dan werkgewerorganisasies wat saam net bietjie koppe bymekaar sit om te gaan hoe gaan ons hierdie netelige stuk wetgewing en regulasies aanpak? Want het is toch uitzonderlijk duidelijk en dit is waar ons verslag as impakstudie dien. Om te wys wat is die moontlike uitwerking van hierdie regulasies. Nou net vir mense om te verduidelik van die nuwe wet op diensbillikheid of die wet op ondiensbillikheid is op 12 April deur president Ramaphosa geteken. So dis affirmative action basis. Toe wat die wet doen en wat ons bekommernis was, is dit gee vir die minister volgens artikel 15 die volreg om sektorale teikens te stel. Wat basis is die minister kan uit die enige gebou uit besluit hoe moet senior bestuur in landbou in Limpopo lyk? Wat moet die rasse samenstelling wees? En daai teiken publiseer en dan moet landboumaatskappye in Limpopo voldoen aan daai teiken in hulle regstellende aksie rapportering ensovoorts. So dis nogal regtig verregaande en daar is geen waarborg dat die teikens moet sin maak. En ons het gesê, hier kom arbitraire teikens, die minister gaan die goed onder die duim uitsuig. En 'n maand later te doen hy precies dit. Nou het hulle 60 bladsye, se baie gedetailleerde teikens gaan publiseer wat volledig sê hoe moet feitelik elke provinsie in elke ekonomiese sektor, so handel, vervaardiging, al dies, op elke posvlak, so topbestuur, dis die boonste vier wat hanteer, maar is topbestuur, vaardig, professioneel opgelei en senior bestuur. Nou net om te verduidelik, jy word as vaardig beskou as jy basis enige tersiêre opleiding het, so of matriek en 'n paar jaar ervaring, dit is passendraaiers, dit is swysers, dit sal val op vaardig, dis die C-band, Patterson skaal omtrent, en dan gaan dit van C-band af boontoe, met professioneel opgeleid, as jy universiteit geraad het, realisties, gaan jy op daai vlak, ergens eindig met 'n bietjie ervaring. Dit nou, hierdie self raak, amper 40% van die arbeidsmark, is val in die vier vlakke, en die minister het die teikens nou gaan uitstip, en toe doen ons, klein net een berekeningkie beide kante toe. Ek weet regtig nie. Ons, Christel, ek wens ek kom vir jou sê, baie van die teikens maak nie 100% saam nie, as jy dit by mekaar tel, dit werk nie, landbou se senior bestuur byvoorbeeld, nasionaal, tel alles saam, ek weet glad nie wie nie, maar dit tel op na 47%, so dit sê, jou senior bestuurder as landboumaatskappy moet na 34% swart, 7% brein, 1.5% indier en 8% wit en dan 53% kat of hond wees, want jy, dit is nou nie mense waar daar inkom, dit maak jy 100 nie. So, dit is 'n enorme uitdaging, en dit is regtig, wanneer ons sê, dis uit die duim gesuig, dit lyk volledig so. Wat ons kan sien, as ons na die teikens kyk ook, is die swart syfer is telkens, jy kan sien as 'n som gedoen, ergens, die persentasies verskil, maar minderhede se teikens, wit, brein en indier, is net die ekonomiese aktiewe bevolking, omtrent orals, net so deurgegee. Wit mense se teiken is... Appels is nie met appels vergelyk nie? Glad nie, nee. Wit mense se teiken is omtrent 8% alle posvlakke, alle sektore. So topbestuur, senior bestuur, vaardig, moet wit mense 8% wees. Nou, die rede hoekom dit belangrik is die wet stel nou, enige maatskappy wat moet voldoen, is maatskappy met meer as 50 werknemers, moet plan indien, diensbillikheidsplan, een keer 'n jaar, wat hulle sê, wat er teikens hulle betref, en die oude maatskappy hulle eie teikens gestel. Maar die wet is nou verander dat jou plan moet die minister se teikens in ag neem of moet voldoen daaraan. So die minister eintlik bepaal nou wat jou plan moet wees. En dan as jou plan nie voldoen nie en as jy nie aan jou plan voldoen nie en as jy nie teikens tref nie,
dan is daar boetes wat aan die andere kant van die lê. Ek gesels oor wat gebeur as jy nie voldoen nie. En we gaan dat julle verteenwoordig werkgewers. So klein saak ondernemings is alreeds reeds met 'n geweldige druk. Ons dink beerdkrag, ons dink arbeidswetgewing, ons dink minimumlone, swak ekonomiese vooruitsig en nou as jy meer as 50 werknemers het, moet jy ook aan hierdie kriteria voldoen. Wat is die praktiese uitwerking vir werkgewers? Dit is eintlik baie eenvoudig. Dit is onmoontlik. Dit kan nie gedoen word nie. Ons is uitgesproke oor die feit dat ons gaan dit nie doen nie. Want jy kan dit nie doen nie. Dit is nie haalbaar nie. 'n werkgewer ons is 'n man word nie 'n entrepreneur of 'n vrou. 'n Entrepreneur word nie 'n entrepreneur om ander agendas te bevorder nie. Jy word 'n entrepreneur om besigheid te doen. Werkskepping is een van die vreugdes van entrepreneurs. Hulle hou daarvan. Dis lekker om mense in diens te neem, hulle te sien groei, te sien ontwikkel. Ouens dink die wat niks weet van besigheid nie, dink dat 'n werkgewer 'n entrepreneur wil net geld maak. Dis nie waar nie. Die vreugde wat daar is in om werk te skep en geleenthede te skep is een van die beste goed wat dis een van die belonings van besigheid. Maar in die proses is daar baie risiko's. Werk om werk aan iemand werk te gee het altyd groot risiko's. Almal wat iemand in diens neem weet wat die risiko's is van werk skep wat jy moet dra. En daar's konsekwensies as jy verkeerd vat. En daar's nie 'n werkgewer wat daai storie nie kan vertel nie. Ek het gekies, ek het gedink ek doen goed en toe byt dit my. Daai byt gaan altyd dit byt my gaan gepaard met die trauma in die werksplek, die spanning, die ontslag éventueel, die saak in die CCMA, die toekenning een of ander kant toe. Want 'n werkgewer, daar's baie keer nie skuld by betrokke nie. Dis persoonlikhede wat bots. En jy sê, weet jy wat, eintlik is jy nie so sleg nie, maar ek wil nie met jou werk nie. Dit pas my nie. En dit is 'n baie belangrike rede. Ek en jy kom nie oor nie. So kom ons kyk, gee jou 3 maande se salaris en tot siens. Die feit van die saak is, jy maak die besluit, jy dra die konsekwensies. Hier kom die staat en hy sê, nee, weet jy wat, jy gaan nie al hierdie faktore mee in ag neem. Jy gaan nou ras in ag neem. Nou, besigheid kan nie daaraan toegee nie, mag nie daaraan toegee nie. Nou, gelyste maatskappye, en hulle is, die maatskappye is baie swak in hierdie debat. Hulle gaan maar net aan en nou sê ek, ja, ons sien hulle doen maar wat hulle moet doen, want gaan nou na 'n bank toe en gaan kyk hoe swak is die diens. Die diens by die bank is nou maar so swak soos die diens by die staatsdiens. Daar's net 'n graad verskil. Dis treurig as jy by die bank kom. Hoekom? As ek jou aanstel, is daar, ek kyk na jou kundigheid, is jou vaardigheid, wat het jy gestudeer, hoe pas jy, wat is jou geskiedenis, jou werksgeskiedenis, waarmee kom jy aan? Ek doen navraag oor waar jy vandaan kom en hoe dit gegaan het en ek gaan deur jou CV en ek kyk die gapings van een na die ander werkgewer en ek vind iets oor jou uit. In die proses vind ek uit oor jou, want ek wil bepaal wat is jou gesindheid teenoor werk en watse kontribusie gaan jy maak in my besigheid. Want dis waaroor dit gaan. Wat beteken jy vir my? Dis die bottom line. Dis wat ek van jou wil weet. En dis op daai basis wat ek jou aanstel. Die regering sê nee, dit is nie die basis wat jy aanstel nie. Die kleur van die vel, dit maak die verskil. Nou, dit is die bepalende faktor. Nou, ek sê, nee, besigheid kan nie dit doen nie. En ons het maar net vir besigheid gesê, vanuit die staanspoor, ons gaan dit nie doen nie. Jy kan dit nie doen nie, want jy kan jou besigheid op 2 maniere vernietig, vinnig of stadig. Hierdie is die vinnige manier. Daar's net een besigheid wat hierdie ding gaan oorleef. En dit is die besigheid wat hierdie goed defy. Nou sê, maar wat van
Wat van die groot, die globalistische bezighede? Wel, hulle speel met een ander type van geld. As jy vraag my, noem een bankgroep en jy sê, maar wat is die werkskultuur in die bankgroep? Dan sê ek vir jou, nee, daar is nie een. Daar is nie een werkskultuur nie. En suksesvolle maatskappye het een bepaalde werkskultuur. Dit is nooit dieselfde by twee maatskappye nie. Maar daar is faktore wat een besigheid suksesvol maak. En dit het te doen met kultuur, werkskultuur, die benadering tot werk, vertrouwen, hoe discipline, al hierdie goeders. En as jy dit breek, is dit een pad af. Dit is een langstarige verval. So basis trek hierdie streep dier die kultuur. Dit trek een streep dier al die goeders wat die besigheid suksesvol maak. En hulle sê, nee, jy neem ras in ag. Hoe sê ons moet besigheid daarop reageer in die constituency, wat is een constituency? Vir hulle sê ek, hoe gaan ons hierop reageer? Sê, ons gaan dit nie doen nie. Ons gaan dit nie doen nie. Ons kan dit nie doen nie. So, en wat beteken dit, ons gaan dit nie doen nie, daarover kan ons praat. Ons moet daarover praat. Ja. Wat ek eers wil weet by julle is, daar is baie mense wat sê, daar is nog steeds groot ongelijkheid tussen swart en wit in die werkplek. Gaan hierdie dit regstel? Gaan hierdie daai probleem oplos? Kristel, nee, hierdie is een baie goedkoop, eintlik nie, een baie duur, maar polities goedkoop kortpad, waar die ANC wil vat. Ons berekening, ons het die ministerse teikens gevat, en het gaan toepas op hulle eie verslag, en gaan kyk, hoe lyk het dan? So, een het ons gaan kyk, hoeveel moet Suid-Afrika groei om in hierdie teikens in te groei? So dit beteken, sê nou maar, Indiërs is nou 20% van topbestuur in een sekere sektor, hulle moet 1,5% word. So hoeveel moet die ander groepe groei, hoeveel meer poste moet daar geskep word om hulle 1,5% te kry? En daar is dit is totaal onmoontlik in feitelik alle gevalle. Groothandel moet bijvoorbeeld 1,450% groei om Indiërs in die regte proporsie tot die res te hê. Nee, ons groei nie regtig meer, ekonomies nie. Maar as jy dit op Suid-Afrika toepas, dan moet ons amper, ek dink is 12,2 miljoen poste skep in die volgende 5 jaar, om te kan voldoen in die ministerse teikens, wat groei betref. Dit sê ons moet die hele arbeidsmag omtrent verdubbel. Ons moet so 12,3% per jaar BBP volgehou groei, om te kan groei in die teikens. En dan aanvaar ons dat elke liewe pos wat geskep word, gaan aan een van die andere groepe. Dit gaan nie aan wit of Indiër of aan bruin tot een mindere mate nie. En nou dit is, Suid-Afrika se meeste groei ooit was 6% en dit was in die 1980s. Ons het in Mbeki se tyd op 5% gekom. Dit is totaal onmoontlik. En die feit dat hier nie krag is, nie beteken, dat is geen manier hoe ons 12% per jaar gaan haal nie. En dit laat aan die andere optie wat sê, maar dan gaan besig met mense vervang, om te kan voldoen aan die teikens. En as jy dit gaan kyk, dan sien jy 2 uit 3 wit en Indiër werkers op die top 4 vlakke en 1 uit 4 bruin werkers gaan moet vervang word om die minister se teikens te tref. Verplaas jy nie dan in die werkloosheid? Dis die ding, so al wat jy gaan doen is, jy gaan net minderhede se werkloosheid moet opstoot, maar uiteindelik, en dis waarom ons is vast oortuig van hierdie teikens, die kwota se werk, is nie naaste, dit het nie te doen om swart mense se verteenwoordiging in die ekonomie meer te maak nie. Dit is bedoel om minderhede se minder te maak. Want as jy, gestel ons verdwijn, en die wezighede pas die teikens perfect toe, dan gaan jy omtrent 600.000 minderheidswerkers hê, so minder bewit bruin of Indiër, maar swart werkloosheid, as elkeen van die poste vervang word deur 'n swart werklose persoon, soos per die werkloosheidstatistiek van laas kwartaal, dan gaan swart werkloosheid gaan van 36% na 34%. So, dat is geen wesentlike invloed op die groter ekonomie nie. Dit is net vernietigend, want jy gaan kennis wegjaag, jy gaan vaardighede wegjaag. Die manier hoe jy die ekonomie werklik transformeer is, en as jy weet het, is jy maak opleiding reg, en jy skep mense wat in diens neembaar is, wat vaardighede wat ons land nodig het, kan verskaf, want werkgevers gee regtig nie om wat die kleur jy is, en die ging of kan jy die werk doen. Dis precies wat Gerard gesê het, is hy wil kyk of jy die werk kan doen. Is dit dan nie eerder maar waar ons focus moet wees, onderwijs, opleiding, plek van... Dit is waar ons herhaaldelik ons focus wil sit, maar die departement is dan nou nie daar nie, hulle probeer een kortpad kry, 10-10 voor die verkiesing, wat hulle gauw wil minderheidswerkers vervang met swart werkers. En dis waarom, van wat ons kan sien van die teikens af, dit is, die doel hiervan is om minderhede realisties uit die arbeidsmarkt uit te sluit. En wat gaan gebeur prakties, dat jy kan nou as werkgevers wil voldoen,
is hulle gaan onmiddellik stop, een vries sit op aanstelling of bevordering van minderhede op die posvlakke, want jy kan nie die risiko loop dat jy nou nog meer nie aan die minister se teikens voldoen nie. En die volgende een is, dit is onmoontlik vir jou om te voldoen. As jy die teikens meet in die poolkandidaat, jy kan nie voldoen in die. Wat beteken, allemaal gaan gelijk nie voldoen nie, en die minister gaan dan besluit, wie gee jy kwijtskelding en wie nie. En vervolg selectief, soos het laat aangaan, want hulle kan ook nie allemaal vervolg nie. En dit skep die mal situasie waar die departement die hele tijd met een geweer in die kop van bezigheid staan. En zelfs al, kom ons sê, ons wen die konsepregulaties en ons krijg dat hulle beter cijfers gaan, dan is die geweer nou een beetje verder van jou kop af, maar dan steeds een geweer. En dis hoekom ons sê, jy moet op die wet focus, is die wet wat jy die moontlik maak, is ongrondwetlik en ons val die wet hof toe. Okay. My ander vraag is, jy weet, soos met swart ekonomiese bemagtiging bijvoorbeeld, is daar manier om dit te omstel? Wel, praat van window dressing bijvoorbeeld, jy met aan een bepaalde criteria vir doen, sê nou, as jy saak om die staat wil doen, so dan krijg jy vir jou een vernoot, wat beteken jy voldoen aan die vereistes. Is dit een manier om dit te doen, weet, om die strijd te wen, of help dit niemand nie? Ek dink, hierdie is anderste as swart ekonomiese bemagtiging. Daar is maniere by swart ekonomiese bemagtiging wat jy kan toepas om jou besigheid daaraan te voldoen sonder om die aandeelhouding. Mm. Maar as ek nou vir iemand die skets teken hoe jy dit bewerkstellig, sal dit lyk soos 'n legkaart. Baie kompleks, duur, as jy dit vir besigheid probeer verduidelik, dan klink dit eintlik ongeloofwaardig, en ek weet, die gemiddelde sakeman sê vir jou, verstaan nie wat jy vir my sê nie, alright. Maar hierdie het nie daai fasiliteit nie, hierdie is syfers. Stem jy saam? Hierdie is syfers. Dis mense, koppe tel, jy het soveel, en nou, ek kon nie sê dat jy moet, jy kan, as daar nie soveel werksgeleenthede geskep word nie, dan moet jy mense vervang. Wel, ek is van mening dat jy nie kan mense retrench vir hierdie doel nie. Daar is debat daar oor, ek dink nie, jy kan nie, maar sê nie maar jy kon, en jy kry dit oor jou gewete, om vir iemand te sê, ek gaan jou retrench, aflê, want jou veldkleer is verkeerd, dan gaan dag daar jou uit in die CCMA, en hy vat hierdie ding na die arbeidshof toe, en die ding word een constitutionele saak, en hy gaan arbeidsappel hof toe, en hy gaan grondwet hof toe. Nou, wie dra daai koste? Die werkgewer. Hy doen iets wat hy gedwing word om te doen. En hy betaal vir die koste, en dit kan ontbreek. Nou, as jy dit met 10 ouens doen, word dit 10 sake, wat hulle apart drijf. Want jy gaan, dit gaan waarschijnlijk, en dit is nou net een hypothetische voorbeeld, dit gaan nie een saak wees, maatskapie ABC PDY Limited versus 10 werknemers. Want die omstandighede van hulle gaan waarschijnlijk elkeen anders wees. So jy gaan 10 sake hê. En die sake gaan constitutionele hofsake word. Dit breek jou besigheid. Terwyl die staat terug sit en sê, I don't care. Kyk, ons het een regering wat, die ouens wat hierdie goed op besigheid afdoen, A, weet niks van besigheid nie. En as ek sê niks, bedoel ek niks. Iemand kan sê, maar jy bedoel nie, dus, jy bedoel daarom nie niks nie. Jy weet nie, want jy weet, soos, as my ma gesê, jy is die stoutste kinders wat ek in my leven nog gesien, beteken dit daarom nie, dit is noodwendig, so nie. Sy bedoel nie, jy is baie stout. Maar as ek die woord niks gebruik nie, dan beteken dit niks. Hulle weet van besigheid niks. En dit is ou, en die volgende stelling, nie een van hulle weet iets van besigheid nie, dan sê ek, wel, wys my een. Nou, die ouwens doen dit met besigheid. Hoekom doen hulle dit? Wel, ek dink nommer 1, omdat hulle niks weet van wat het vra om een besigheid te doen. Vir hierdie manne het geld nog eintlik net van iewers af gekom. Ek bring julle nie in die moeilikheid as ek so praat nie. Dit is maar hoe dit is. Ok. Die feit is, hulle weet nie waar geld vandaan kom nie. Nou, theoreties weet hulle, maar ek dink in praktijk weet hulle nie rarig nie. Hulle dink wie hulle ook al is,
dat is een baie makkelijke manier om een sakeman te wees. Nummer twee, dis ideologisch en dit het misschien iets met wraak te doen. Ek weet niet, maar terzelfde tijd is dit die ouwens wat hulle aan bewind hou dier geld te gee om die systeem die wielen van die model te olie. Nou vraag mens, nou hoekom sal een ou so iets doen? Dan sê ek wel, as jy van wysheid ontneem is, dan doen jy snaakse goeders. Een ou wat een snaakse, vreselike snaakse ding uit doen, van een hoge bouw afspring, sê ouwens, maar dit is nie wys nie. Maar die feit is, hy dit nou gedoen. En dit hierdie is soos om uit een hoge bouw te spring, vir hulle ook. Want as die privaat sektor in duis word, is die ouwens wat hierdie wette maak, ook nie meer in beheer nie, want dan is daar chaos. Die vraag is dan ook, hoe doen hulle dit wel? Een mens wat uit my dwaasheid optreed, doen baie, baie snaakse dinge, want daar is nie wysheid in hierdie model nie. Dit word gedryf deur agenda wat ek en jy nie kan verklaar nie. Die besigheidsman, wat aan die ander kant sit, voer dit uit, en ek spel vir hom uit, jy moet nou verstaan, dis die konsekwensie, sê maar Gerard, jy stel nou vir my een dingie voor my, dat het vir my onmoontlik maak om dit te doen. Ek vat eerder die risiko, en ek veg hierdie systeem, terwyl ek my mense in my besigheid het, ek het goeie ouens in die werk doen, ek sê weer, iemand wat hierna luister, mag ras dink. Enige man wat ras in ag neem, as dit die beste ou voor jou is, dan stel jy man. Maar dis nie net op kundigheid nie, dis op gesindheid, dis die omgeving, jou kliënte, al hierdie goeders, wat moet ek in ag neem? En enige sakeman sal altyd sê, rand en cent, wat gaan jy vir my besigheid bring? Wat is die veiligste, wat is die potentiaal van wat jy tafel toe bring? En dan sê ek, jou kleer maak nie saak nie. Ja, dis maar uiteindelik kleer van geld. Wel, die feit is, kom ons vat, vergeet nou dan nou wit. Jy weet, en hier sit ons en ons begin, dis ons is sensitief wat ons praat van kleren. Indiermaatskapie, hier is groot maatskapie in die land wat Indiermaatskapie is. Hulle is Indiermaatskapie, en ons kan dink aan name, dis Indier. Besef jy dat jy vir die ou gaan sê, meneer, jou topstruktuur wat Indier is, jy moet dit nou verander. Jy moet wit, jy moet mans en vrouwens inbring, jy moet ander ras, maar jy kan het nie. Een boer wat drie seuns het, op een familieplaas. Nou verstaan dit, alle maatskapie onder gelyste maatskapie is familiebesighede. Het is soms een of twee families, maar het is familiebesighede. Dit is suksesvol is gaan van geslag tot geslag. Jy sê vir die boer, meneer, jy en jou drie seuns, hoogstens jy kan oorbly, eintlik nie eers nie, 8% is nie eers een persoon nie. Jy moet eintlik jou grond weggee, jy moet jou topstruktuur moet, en weet jy wat, ek verstaan nie hoe dit in een mense kop kan kom nie, want wat gaan die boer sê is, weet jy, ek kan dit nie doen nie. Jy kan nou maar maak wat jy wil, ek kan dit nie doen nie. Dis net nie moontlik nie. Dis waar ons is. Ons kan, jammer, ons kan dit nie doen nie. En miskien is dit die positiviteit van hierdie ding. Jy weet baie, wat gebeur in hierdie ding, daar word voortdurend teruggestoot, maar dit is klein stapies, en jy kan nie elke ding van elke klein stapie uitdaag nie. Maar soms is daar een meevallerkie waar daar so groot stap kom en dan sê die civil society, weet jy wat, ek is jammer, hierdie kan ons nie doen nie. Ok, nou sê vir my, waar is die koel hierdie kaart, as ek een minderheidsgroep in een maatskapie met meer as 50 mense is, of een onderneming met meer as 50 mense is, moet ek bekommerd wees, kan hierdie nog gestop word, moet dit gestop word? Waar staan ons in die proces? Ons is in die pijlvak, dit is laat in die strijd, helaas, op pad na dat die ding wel van kracht kwaard. So die wet is geteken door president Ramaphosa, wat beteken ons korte inwerkingstelling datum, alle anderings is dat het 10 en 1 september gaan wees. Van hierdie jaar? Van hierdie jaar. Die regulaties is nou op vir kommentaar tot 12 juni, wat ons kan kommentaar indien, maar dit lyk asof hierdie regulaties gaan wees, wat dan ook van kracht gaan word. 1 September, as dit die datum is wat hulle teken. So vir nou is die harde werkelijkheid, dis laat, ons het reeds, solidariteit het reeds hofstukke beteken oor die wet, toe hy geteken is, 12 April, ons gaan kommentaar in die regulaties en dit ook hof toevat en hopelijk sal ons dan die implementering een bykie kan vries, terwyl ons die ding gaan toets by die grondwet of maar... Die kan die ondertekening van die wet voortgaan, terwyl daar
Ja, hij is nie, hy slag geteken. Hy is slag geteken, die wet is technisch, hy slag die presidentse kantoor geteken, so hulle kort net nou een datum, wat hy begin werk. En dan moet maatskappij rapporteren op dit, en dan kan ons hem aanvat en gaan ons hof toe gaan, en ek aanvaar ons gaan tot op die grondwet of vlak gaan, as geen manier die regering nie tot daar sal appeleer nie. Maar ons brei ons self voor vir wat op die beste beskryf word as 'n epiese regstryd, teen hier die wet, want dit is een wet wat een doel het om minderhede uit die arbeidsmarkt uit te sluit. En ons kan nie dit toelaat in Suid-Afrika nie, ons kom uit 'n plek uit waar ons gesê het wie mag waar werk gebaseer op wat die kleur hulle is, ons wil nie soom toe weer gaan nie, dis mis nie vordering nie. Maar daar is nog, ons is nie dood nie, is die antwoord, want wat wel aan die gang is, en dit het nou vanochtend sy werkswinkel gebeur enzovoorts is, ek dink die ANC het hulle hand oorspeel met die wet, dood eerlik, is hierdie is, die masker is net volledig afgeruk, daar so is baie duidelik waar het gaan, en dan moet jy dit, jy met die leghardstukjes met mekaar sit, is ouwens wat tijdens COVID maatskapelike hulp gebaseer op ras wil uitdeel, wat nou water toegang gebaseer op ras wil doen, wil natuurlijk ook die arbeidsmarkse toegang gebaseer op ras beperk, hulle wil al die goeders doen, en hulle raak toenemend desperaat, hulle tyd raak amper op. Die planne is bykie op, is lomp, dit is rechtig lomp in jou gezig, masker af is ons wil eindelijk net, ons is rationaliste en dis wat ons wil doen, en dis waarom, vir die eerste keer is daar rechtige breë formatie minderhede wat begin saamkom en sê, maar ons gaan nie die ding doen nie, ons kan nie dit doen nie, en ons gaan dit nie doen, dit is verkeerd, en so daar is die druk op verskeie fronte, die ene is politieke druk wat kom, dan is daar rechtsdruk wat kom, en dan as ons na ons ander organisaties van ochend geluister het, is daar beslis nog druk wat in die strate in ook gaan kom, wat gaan sê, maar hou op hierdie goeders doen, en uiteindelik met die vlak van weerstand, is ons ervaring van die ANC, hulle druk, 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 tot iemand terugdruk, en dan vat hulle gewoonlik 'n tree terug. So ons kan tyd bietjie vat. Ons het gesê die laaste met Eskom, wat daar bietjie van 'n omkeer was. Nee, precies dit, so dis, hulle sê dit ook vir jou. Maar as die regering luister. En strategie en tactics is, magsbalans is waar het gaan. So ons moet nou, dis baie belangrijk, dat ons hart en duidelik terugdruk, en sê, ons gaan nie vir dit staan nie, ons gaan nie die aanvaar nie, en dan is, dan gaan hulle tien ten een trio wat terugvat, en stil word, en dan koop ons 1 jaar of 2 jaar, terwyl ons beter ammunisie kry, en seker maak die hofsaak gaan deur, en al die goeders. So die strijd is nie verlore nie, dit kan nog beslis gewen word, maar het is laat. Ons het, daar is nie meer tyd vir rondspeel nie, ons moet nou begin beklei oor die ding. Net, Flip Buys het vanoggend gesê, die wetgeving druis in teen die hele beginsel van nie rassigheid waarop die post-94 Suid-Afrika gebou is. Hy praat van 116 stukke wetgeving wat die huidige parlement deurgevoer wat na ras verwys. Maak het nie 'n bespotting van hierdie beginsel van sogenaamde nie rassigheid, die weet ons reënboognasie. Ons het hierdie gesprek en al waar ons met praat is ras en al wat ons heeldag hoor is, maar ras maak nie saak. Ja, so die, ek wil graag, ek weet, jylle sal weet, die grondwet sê ons is verbind in internationale verdrag, en internationale verdrag sê, jy mag nie regstreeks aksies soos die toepas nie, maar die regering gee nie om nie. So, ons hofsaak fokus op, sê, bly by die internationale norme, maar graag, jylle sal nou meer kan sê, internationale handelsvennote en sulke goeders gaan ook probleme skep. Ja, ek dink die, hierdie goed, die wereld is een baie selfsugtige plek en mense begin na jou luister wanneer jou probleem ook sy probleem word. Daar is baie min mense op hierdie aarde wat uit bewustheid van 'n ander ou se probleem vir hom intree. Daar is baie min mense wat daai spanning vat. So die internasionale sakegemeenskap moet verstaan hierdie het implikasies vir hulle. En dan moet die regering verstaan dat die geld gaan naar die land uitvloei. Hier is triljoene rande wat gereed sou lê om te investeer. Ek self as 'n sakeman het geld. Ek klink of ek ry is nie by punt nie. Dis nie my punt nie want ek is nie. Maar my punt is mens wil investeer, mens soek iets om met geld te doen, en jy sê, maar ek weet nie of ek het moet doen nie, moet ek grond koop, moet ek begin boer, moet ek hierdie gebouw opsit, en besigheid begin, en weet jy wat gebeur, die geld word vasgehou iewers, en dit gaan nie hierin nie, en ek sê dit, en dis op klein skaal, maar is ander ouwens wat op baie groot skaal, sê, nee, wat ek gaan nie, hoekom wil ek hier investeer? Hoekom wil een internationale maatskapie hierkom investeer en ons sê vir hom, dis hoe jy jou besigheid moet structureer, verstaan ons nie, dat jy kan jou geld op enige ander plek gaan belê.
ons het vir Elon Musk nou gesê met sy Star, wat is die ding sy naam? Starlink. Wel, ons sal van jou satelliet wat die bokant ons oorvlieg gebruik maak, mis jy vir ons 30% aandeel gee. Ja. Nou dis baie snaaks eintlik. Die satelliet gaan in elk geval voorbij. Dis nie asof hy om ons moet ry nie. Ons het nie 'n hek en 'n draad hierso nie. Hy gaan nie oor ons kop voorbij. Ons kan net inskakel. Goedkoop. Ons sê vir hom. Nou ek wonder toe iemand vir meneer Musk sê, meneer Musk hier sy antwoord. Ek sal graag wil hoor wat hy gesê het. Dis snaaks, nee. Behalve as dit die werklikheid is, dan is dit nie meer so baie. Ja, maar ek dink nie, hy worry veel nie, want dit is nie asof die inkomste ons, maar hier's arme mense hierso. En ek kan eintlik daai analogie deurtrek na baie goeders toe, dat hierdie is dwaas. En dit raak, en dit het ons vanmorgen verskeie kere gehoor, die swart arman kry swak. Jy praat van ons is 'n ongelyk samelewing. Hier is 'n 32-34% amptelike werkloosheid. Nou, dit is meer dan 44 as jy praat die werklike syfer uitgebrei. Maar wat dryf dit? Werkloosheid. Dit dryf dit. Dis die grootste drywer van die ryk-arm verdeling is werkloosheid. Hoe kan jy 'n persoon wat R350 'n maand verdien, is deel van die statistiek. Natuurlik is hier 'n verskriklike, 'n land met 'n 42% werkloosheid syfer, moet ook die mees ongelyke land in die wêreld wees. Dis nie wit-swart nie, want die ouens wat werklik uit hierdie ekonomie nou voordeel trek, is nie noodwendig wit nie. So moet nie sê dis 'n wit-swart verdeling nie, dis 'n swart-swart verdeling. Die fat cats, die ouens wat nou geld maak, is ten koste van miljoene wat baie baie swaar kry op hierdie stadium. So dit is 'n verskriklike ongelyke ekonomie. Hulle praat oor die goed, wat hulle nie sê nie is dat hulle is die rede waarom dit so is. Nou die vraag wat oorbly is dan nou, wat gaan ons nou doen met hierdie? Wat sê ons en wat gaan ons nou hiermee maak? Wanneer die tyd kom sal ek daaroor gesels. Ter afsluiting as jy 'n werkgewer moet adviseer, nou wat sê jy? Is dit nou tyd om voet neer te sit of? Wel, die advies, ou wat nou na jou toe kom en sê, wat maak ek nou? Die antwoord is, jy gaan nou niks doen. Jy gaan aan as soos jy nog altyd aangegaan het. Daar is nie 'n ander ding nie. Maar dit gaan, daar's meer admin rondom die ding. Elke aanstelling wat jy maak, gaan jy, dit is ons benadering, gaan jy die beste persoon vir daai betrekking kies. Ongeag die kleur. Jy gaan net bietjie meer admin doen om te sê hoekom ek daai persoon kies. Die staat sê vir jou, jy kan hierdie goed as 'n verskoning gebruik, hoekom jy nie daaraan kon voldoen nie. Ons sê nee, daai kan jy maar van die tafel afvat. Hierdie is my besigheid, ek vat die risiko en wie ek besluit om aan te stel, dit is nou Gerard se reëls. Moet jy goed neerpen, want dit gaan later moet verduidelik word. Jy kan nie anders te nie, want dis die beginsels van besigheid. Nog nooit het dit anders te gewerk nie. En hiervoor moet jy pa staan. En ons, dit is vir ons kliënte, gaan ons sê, ons sal van loopgraaf tot loopgraaf daarna vir jou beklei. Eers die grootskaalse litigasie, waar allemaal van ons betrokke is, nou. Maar dan loopgraaf per loopgraaf, klein loopgrafiekie, besigheid per besigheid, goed deurdagte, aanstelling vir aanstelling. Daar's geen ander opsie nie. Ek wil 'n besigheid sien, wat vir iemand wat daar sit, hier kom persoon A en jy voer onderhoud met A en dit is 'n uitstaande kandidaat. Nou is hier B en jy sien, nee, dit is nie eintlik die persoon wat ek kies nie, om dan vir A te sê, weet jy wat, aan die hand van jou veldleer, kan ek jou nie vat nie. Ek vat B. Dit is eintlik vanuit my ook onmoontlik, jy kan dit nie doen nie. Hoe gaan jy nou bed toe vanavond en jy dink, ek het 'n ouwe, gaan 'n ouwe salaris betaal. En onthou, ek moet nou nog, daar moet nou nog salarispariteit ook wees. Ek weet hierdie ou een salaris betaal, maar dit is nie die beste, dit is nie die regte besluit van my maatskappy nie.
Ek het 'n persoon wat goed is weggewys aan die hand van die kleur van die persoon se vel. Die persoon is nou tweede beste. Is dit billik? Dis nie billik teenoor my nie. Is dit billik teenoor daai persoon? Weet jy dat die eerste keer wanneer daai persoon my moeilikheid gee, sê ek vir hom, weet jy wat? Jy weet nou 'n ding verstaan wat ek my probleem met jou is. Ek wil jou nog nooit gehad het nie. Want nou sit ek met jou en ek wil sommer weet dat as jy in die oggende hier instap, is eintlik nie welkom nie. Want ek het jou nooit gekies nie. Wie wil onder daai omstandighede werk? Maar wie maak die reels? Die ou wat nie weet wat dit beteken nie. Die staatsdiens het ouens wat nie hulle werk doen nie, dan gaan sit hulle by hulle huise vir 'n jaar en hulle word ten volle betaal met 'n belastinggeld. So min weet hy wat die konsekwensies is van verkeerde aanstellings. En nou wil hulle dit op ons toepas. Die privaat sektor, wanneer jy 'n ou uit jou diens wil hê, gebeur dit in dae. Hoekom? Hoekom nie maande nie? Wel, hy kos my geld. Dit raak die bottom line. En jou geld raak op, die staatse geld raak nie. So raak nie op nie. Kon net ter afsluiting, as hierdie aangaan soos wat dit aangaan, as dit deurgevoer word, as dit in werking tree, wat beteken dit in die breë, en ek praat nie nou net van individue wat in 'n maatskappy, wat gaan dit vir die land beteken? En vir my as iemand wat vandag hier sit en luister, weet, wat kan ek doen in die enigheids? So ek herstel die harde werkelijkheid van gestel solidariteit verdwyn, die ASFA verdwyn, ons allemaal beklein nie. Ons gaan nie hoor. Ek hoop ook nie, sorry. Maar ons is weg en die wet word deurgevoer, maatskappye volg het na. Is jy gaan 'n uitvloei van vaardigheid uit die private sektor uit sien soos min. En ons het gesien by Eskom, ons het 'n lewende voorbeeld voor ons, wat gebeur as jy nie institusionele geheue hou in 'n besigheid nie. As jy in baie van die teikense gevalle 3/4 van jou senior bestuur moet vervang. Is daar nie 'n manier jy dit in 5 jaar kan doen en jou besigheid oorleef nie. Jy kort 'n sekere institusionele geheue wat moet bly. So dit sal ekonomies regtig noodlottig basies wees vir die land en dien maatskappye klakkeloos hierdie navolg. En dis waarom ons het herhaaldelik genoem, jy het nie die reg om onreg te gehoorsaam nie. Hierdie is 'n onreg. Dit is, ons kan dit noem wat dit is, dis 'n onreg en wat op die staat maak, hulle weet, en dit is ons redding amper op 'n paradoksale manier, hulle kan hierdie nie implementeer nie. Hulle het nie die polisie om dit te doen nie, hulle het nie die mag om dit te doen nie. En hulle weet hulle kan nie, maar hulle reken op dat ons hulle rasisme namens hulle sal pleeg. En die belangrike deel is om ons om te sê, nee, as julle wil racisties wees in aanstellings, dan kom doen dit, maar ons gaan dit nie doen nie. En dood eenvoudig, ons gaan die ding hof toe vat, hierdie is 'n onreg, hierdie is 'n wet wat so sentrale beplanning van die ekonomie is. Nou ons weet hoe eindig sentrale beplanning van die ekonomie, dit eindig met, jy kan nie 'n aardappel in Rusland kry nie en mense gaan dood van die honger. Dit kan nie werk nie. Dis 'n wet wat mense wil dwing om te skuif, wat weer eens sê, daar's te veel van julle in Gauteng, julle moet skuif in Limpopo toe. Wat mense wil dwing om te skuif van sektor, wat sê, jong, daar's te veel breinmense in landbou, julle kort in die kunste. So, julle moet julle landbou goed los en kunst toe gaan. Ek wens ek maak dit op, is regtig om met 'n 300% groei in breinmense in die kunste wees, volgens die provinsiale teikens. So, nou sit, jy besluit namens mense, wat moet hulle gaan doen, waar moet hulle werk, in watter sektor, en tot waar kan hulle bevorder word. Wat sê, jong, jy kan nou opgaan, tot senior bestuur, maar daar's te veel brein topbestuurders in die kunste, so jy kan nie daar gaan nie, jy gaan maar daar met vries. Dis 'n onreg. Dan nie terug landbou. Dan moet jy terug landbou te weer. Is presies. So dis 'n onreg en ons doen 'n beroep. Nee, maar presies dit. Maar dit getuig van mense wat constant besig is met wette maak vir die land wat hulle dink hulle het, nie vir die land wat hulle in woon nie. En my ervaring is, hulle is nie in Suid-Afrika nie. Die regering woon nie in Suid-Afrika nie. Hulle woon in Brinterien in die Unie gebou waar die krag nie afgaan nie en waar hulle verhoging gekry het in COVID nie ekonomiese skade gelei het nie. Die res van ons is hier. En dis ons werk om van grondvlak af terug te stoot en te sê, nee, ons gaan nie hierdie wet doen nie, ons gaan hom nie toepas nie, en ons gaan julle werk vir ons, ons werk nie vir julle nie. Alles is nie verlore nie. Nee, daar is nog 'n lang stuk as betaal. As ek jong mense het, as ek 'n boer is wat 3 seuns is, soos jy gesê het, moet ek hulle land uitstuur of? Nee, ek dink, dit kom, ons is, ek, hierdie, al die wetgewing wat hulle maak is 'n regering wat in sy laaste jaar van regeer is. Hulle is desperaat en die einde is naby en ek dink ons het 'n draaipunt bereik. So dit kom nie op byt vas. Dit gaan wild wees en dit gaan moeilik wees en dit gaan 'n harde beklei wees. Maar hulle het so agteruit gegaan en so verbrokkel dat ek nie kan sien hoe hulle teen die werklikheid van die ekonomie en hoe hy lyk hierdie geveg gaan wen nie. Kristel, daar's net ook is alles verlore. Weet daar is nooit so iets nie. Dan mag wel ander uitdagings kom. Maar weet jy, ons is nie vir ons gerief hier nie, toe ons nou hier geplaas is, as 'n mens, was die doel nie hoe gerieflik moontlik kan dit vir ons gemaak word nie. Die gelukkigste mense wat daar is mense wat betrokke is in gevaarlike goeders,
wanneer jy iets persoonlik prijs gee vir 'n groter saak. Dis die mense wat die gelukkigste is. As 'n mens dink veiligheid en sorgeloosheid is die goed wat ons gelukkig maak, dit is nie so nie. Dit is glad nie so nie. Ons wens soms ons het daai ding, maar dit is nie die goed wat ons gelukkig maak nie. En as 'n ou dink ek gaan na 'n ander plek toe, sê ek nie, daar is ook uitdagings. Dit is, ons weet nog net nie, ons sien die gras net so van die kant af, jy loop nie daar, en dan, jy moet eers op die veld loop, waar jy weet waar die dubbeltjies is. So, nee, ons is hier, nie toevallig nie, hierdie fight is vir ons gekies. En dis nou dit wat ons doen. En terselfde tyd, gaan ons rustig voort en ons doen wat ons moet doen. Jy doen wat jy moet doen, ek doen wat ek moet doen. En die groot prentjie is nie, ek en hy werk met daai prentjie, ander ou sê, maar dis nie my plek nie, ek sê dit, dan moet jy nie dit doen nie. Dan doen jy wat jy doen, waar jy is môre. Moet nie laat die ding jou vang nie, daar is groot, dit is nou ons probleem. Hierdie is ons probleem. Ek het sonderdag met ou uit Ierland wat met my gepraat het, ek wil net vir jou vertel, en hy sê, Gerard, hoe gaan het, en hy hoor van Suid-Afrika en al die goed wat hy gebel, en in die einde van die gesprek vertel hy vir my, dat hy sit in sy huis, 22 miljoen rand huis in Ierland, ons het gauw die som gemaakt, en, maar hy kan nie loop nou nie, want hy het kanker uitsaans uitgesny, en plek is so groot soos golfballe, en ek sê vir hom, daar is seker goed wat met ons gebeur, of ons nou hier is of daar is, nee. Hier is probleme wat uniek in Suid-Afrika is, dan is daar goed wat uniek in die VSA is, uniek in Australië, en dan is daar goed wat uniek in die mensdom is. En ons moet ons seëninge tel, want ons is eintlik vreeslik geseën, maar hier is nou 'n uitdaging. En ons moet nie te depressief oor hierdie uitdaging raak nie. Ek dink daar's baie hoop. Te midde van hierdie goed, vind ons sin in die uitdaging. Ek het so klein bietjie hoop. Ja, ek is blij, Christel. Nee, dit is nog glad nie moed verloor sy vlakte hierdie nie. So wat as een gewone mens, jy sê ons is elke neer om ons bepaalde doel, as een gewone mens, wat kan ek doen om van loopgraf na loopgraf hierdie strijd te help? Ek dink die stap 1 is, word georganiseerd en word betrokke. As jy as individu gaan hierdie beklei, dit gaan nie vir jou so goed gaan nie. Maar daar is organisaties, groot organisaties wat saamwerk, wat vanochtend nou toenemend gesê het, ons gaan meer saamwerk. Daar was 'n breë front van weerstand wat bou, nie net teen die wet nie, teen rasregulasies, teen rasgereguleerde Suid-Afrika en uiteindelik per definisie dan teen die ANC en teen die regeringsvorm wat ons nou het. En as jy wil, nie die regeringsvorm wil hê nie, dan word betrokke, selfs al is dit op 'n klein manier, sluit aan. Die beste daad van protest in die regering is dood eenvoudig, gaan werk die oggend en doen jou werk goed. Want hulle gaan nie, hulle doen regtig nie, hulle werk goed nie. So, doen jou werk goed, ons is nog lang van moed verloor vlakte af, soos ek genoem het, maar dit is bykie grondpad nou vir een stukkie, ons gaan hard beklei, raak betrokke, dat ons nie namens jou nie, maar saam met jou beklei, dit is altyd beter, en dan gaan ons, ek kan nie sien, al die magte is so opgestel, ek kan nie sien hoe hulle hier die deur gevoer kry nie, daar is ons regtig breë weerstand teen hierdie, en dit sal impliseer, moet nie as individu probeer nie, maar as organisaties, sluit aan, raak betrokke, doen jou klein deelkie, en al hierdie klein deelkie saam, word dit eindelijk die stroom, wat hierdie klomp rasnationaliste uit die land uitspoel. Baie, baie dankie vir die saamgesels, Connie Mulder, hoof van die Solidariteit Navorsingsinstituut, baie dankie, sterkte, dankie, Christel. Gerard Papenfoes, hoof van die werkgeversvereniging NIASA, julle het 'n opdraande stryd wat wag, van loopgraaf na loopgraaf, verkom. Ja. Baie dankie. En baie dankie vir allemaal wat saam gesels het en saam gekyk het. Ons maak gauw weer so. Goed gaan.